Die parlement begin met 'n ondersoek om wysigings aan die wet op seksuele misdade aan te beveel en die woord van die jaar is nie 'n woord nie. Goeiemiddag en baie welkom by die Afrikaanse nuusbulletin hier op Pretoria FM op hierdie mooi Vrydag, die 31ste Oktober. Die parlement het vandag met 'n ondersoek begin na statutêre verkrachting met die doel om wysigings aan die wet op seksuele misdade aan te beveel. Dit sluit die moontlikheid van verpligte aanmelding deur onderwysers en verpleegkundiges in. Die ondersoek spruit uit 'n mosie van die EFF wat verlede jaar in die nasionale vergadering ingedien is. Die portefeuljekomitee oor vroue, jeug en persone met gestremdhede het vandag met gesprekke in Johannesburg begin wat oor 2 dae sal strek. Die komitee beoog om sy aanbevelings teen die einde van November aan die nasionale vergadering voor te lê. Die hoof van die georganiseerde misdaadeenheid generaal Richard Shibiri het glo R80.000 van die omstrede tendermagnaat en misdadiger Vusi Muzi Cat Matlala ontvang. 'n Speurder wat deel was van die span wat Matlala in Mei vanjaar in hegtenis geneem het gister voor die Madlanga-kommissie getuig dat Matlala na sy inhegtenisneming die name begin onthul het van senior polisielede aan wie hy omkoopgeld betaal het. Volgens getuienis is die beweringe vasgelê in 'n 4 uur lange klankopname wat met Matlala se toestemming gemaak is. Ondanks die ernstige beweringe is Shibiri steeds in sy pos as hoof van georganiseerde misdaad. Die Amerikaanse president Donald Trump het gister 'n bevel uitgereik om kernwapentoetse te hervat. Die VSA het in 1992 laas 'n kernwapen getoets toe 'n ondergrondse ontploffing in Nevada plaasgevind het. Die stap het egter wêreldwyd kommer ontlok oor moontlike hernuide spanning tussen wêreldmoondhede. Iran het die stap as onverantwoordelik bestempel, terwyl Rusland en China gewaarsku het dat so 'n besluit wêreldveiligheid in gevaar stel. En die aanlyn woordeboek Dictionary.com het die term 67, wat 67 uitgespreek word, aangewys as sy woord van die jaar vir 2025, ondanks die feit dat dit meer 'n uitroep of sinsnede as 'n klassieke woord is. Die woord se betekenis is egter vaag en hang van konteks af. Dit kan so, miskien nie so, of net as 'n speelse uitroep sonder betekenis gebruik word. Die woord het gewild geword nadat dit as jeugtaal en op sosiale media begin gebruik is. Dictionary.com sê sy keuse is gegrond op hoe die term gesprekke beïnvloed wat aanlyn en van aangesig tot aangesig gevoer word. Nou ja toe, dit bring ons aan die einde van die Afrikaanse nuusbulletin hier op Pretoria FM. Dankie vir die week se saamkyk. Ons maak Maandag weer so 'n lekker naweek.